vandag met 'n nuwe reeks en ek noem die reeks die 10 goue reëls vir die lewe, kies die lewe. En jy het die boekie gekry, daar is by die deur. Wie het nie 'n boekie gekry nie? Steek net gou op die hande. Wie het nie 'n boekie gekry nie? Daar's 'n paar hande. Dis by die deur. As jy uitstap, vat hom net by die deur, want ek gaan nie nou mense stuur nie, maar as jy nie 'n boekie gekry het nie, jy weet dit, kry net vir jou een by die deur. Dit is my belangrik dat jy hierdie reeks saam met ons sal doen. Nou, jy gaan baie vinnig agterkom, het jy ons 10 gebooie gesien? Dis in Hebreëus. En weet jy wat? Hoor gou mooi. Jou foon het 'n opsie die Google, gaan jy op Google Lens. Dan sê hy translate. Dan kom staan jy hierso. Dan vertaal hy dit vir jou uit Hebreëus uit na Engels toe. Ja, maar okay, nou gaan ek jou teleurstel, want wat ons gedoen het, ons het nie die hele vers opgesit nie, so dit gaan sê, moenie, doen, moenie, praat. So dit is skripties, maar hoe wow is dit, nee? So, ek moet jy net krediet gee aan Jolanda Besidenhout, sy is ons kalligraaf, en sy het hulle die moeite gedoen donderdag toe, hulle gesê die skool is toe, niemand mag rondloop nie, het hulle van Eiserfontein af deurgery na toe om hierdie vir my te bring. Sy het 2 weke spandeer daaraan. Ja, prys die Here daarvoor. Weet julle wat het my hart aangegryp? Ek het nie haar toestemming gevra om die storie te vertel nie, maar ons staan net hierso en sy sê, terwyl sy besig is, want sy sê sy kan dit nie skryf nie, want sy ken ons nou nie taal nie, sy teken dit, want dis vir haar prentjies. En terwyl sy dit teken op die bord, toe besef sy, sy is besig om God se eie woorde neer te skryf. En sy het net daar ontsag vir God om te besef, hierdie is heilige woorde. En haar oor vol trane geskiet en ek moes self op my tande byt om nou nie taf te lyk en, maar het so indruk op my gemaak om te besef, hierdie is God se eie woorde. En nou, dit is hoekom ons hierdie reeks doen. En baie mense sê, ja, maar ons is nie meer onder die wet nie. Maar jy moet versigtig wees om daai woorde te gebruik, want wat beteken dit as ons dit sê? Wat beteken dit? Beteken dit die 10 gebooie is nie meer van toepassing nie? En in die reeks gaan jy sien, nee, dit is precies die teenoorgestelde om die waarheid te sê, en ons gaan nou die hele tekst lees, sê Jesus se eie woorde, moenie dink dat ek gekom het om die wet en die profete ongeldig te maak nie. Hy sê, ek het nie gekom om dit te doen nie, so ek weet nie waar kom ons christene daar nie. Hy sê, ek het nie gekom om dit ongeldig te maak nie, ek het gekom om hulle, nie ongeldig, maar om hulle volle betekenis te laat kry. Sê net gou volle betekenis. Mense wat sê, maar ek is nie onder die wet nie, verstaan nie wat Jesus kom leer het nie. Hulle verstaan nie dat Jesus het nie gekom om die wet weg te vat nie. Hy het juist gekom om die volle betekenis te gee. Nou vandag doen ons gebod nommer 1 en ek hoop dat die Here my help om die volle betekenis van die eerste gebod oop te breek. Nou ek kan dit nie doen in een preek nie, maar ek hoop ek gee vir jou vanoggend handvatsels aan die waarheid en in God se hart dat jy verstaan hierdie gaan daaroor dat die Here vir jou lewe wil gee. En dit gebeur in Deuteronomium 30 vers 10. Nou vir julle wat wonder wat beteken Deuteronomium? Deutro beteken tweede. Deutro sê gou tweede. En nomos beteken wet. So dis Deutro nomos. Het julle hom? Deuteronomium. Wat beteken is die tweede keer wet? Wat het die eerste wet gebeur? Toe Moses van die berg af kom, wat het hy daarmee gedoen? Hy het stukken gegooi. Het iemand vra vir my van my predikant vriende, so watter deel van die reeks gooi die goed stikken. Ek sê wanneer die gemeente 'n goue kalf inbring. Dis net 'n grapje, hoor. Julle moet nie vir my strepe trek hierso nie, hoor. So, met die tweede keer wat Moses die wet deel, sê hy hierdie woorde vir hulle. En hier is wat ek en jy moet hoor. Hy sê, ek het vandag God se voorskrifte aan julle voorgehou, die 10 gebooie. En hy sê, ek het vir julle voorgehou, seën en straf, dood en lewe. En dan sê hierdie woorde, kies die lewe, sodat jy en jou nageslag kan lewe. En dis God se hart vir jou. Nie net die ewige lewe nie, maar lewe hier op aarde. En ek kan dit nie doen, as ek my losmaak van die 10 gebooie nie. Ek kan nie. En julle gaan sien hoekom. Julle gaan mooi sien in die volgende 10 weke, hoekom die 10 gebooie belangrik is, hoekom ons dit moet ken, verstaan en die volle implikasie van dit op ons lewe moet uitleef ook. Maar jy gaan moet uithou vir die volgende 10 weke. Is dit reg? Johannes 10 vers 10 kom sê Jesus, 'n dief kom net om te steel en te slag en uit te roei, maar ek het gekom sodat julle die lewe kan hê en dit in oorvloed. Ok, so julle het dit. So hoor die Here se hart vanoggend. Wanneer Moses vir die volk sê, hierdie is God se voorskrifte vir julle, dan sê hy, dis voorskrifte van lewe, nie van dood nie. Dis voorskrifte wat vir julle op die pad van God wil hou en hy sê vir hulle, kies die
lewe. En dis wat ek en jy moet doen. So, die Here wil vir my en jou vanoggend help. En ek weet nie waar jy vanoggend staan nie. En jy gaan 'n paar persoonlike oomblikke wees. En ek hoop jy maak vanoggend jou hart oop vir die Heilige Gees ook om in jou lewe te werk vir waar jy vanoggend is in jou lewe en jou verhouding met die Here. Maar hier is die een ding wat jy vanoggend moet hoor. Is God begeer 'n sinvoller en 'n dieper verhouding met jou. Glo jy dit vanoggend? Hy begeer dit van jou. Hy wil vir jou. Nou, ek het lekker gekry. Mens moet nie lekker kry nie, maar ek het lekker gekry. Ek het dinsdag aand met my selgroep 'n toets geskryf. En meeste mense het 0 uit 10 gekry. Vervolgorde. 'n Paar van hulle het 4, 5 uit 10 gekry, maar dan sê goed 'n bietjie all over the place. En woensdag aand het nie veel beter gegaan nie, want dinsdag aand is 'n jong volwassenes en dan woensdag aand is dan my volwassenes en hulle het ook 4 of 5 gekry, meeste ook maar 0 uit 10 gekry vervolgorde. En ek wil vir jou vanoggend eerstens 'n waarborg gee. Kyk my gou almal in die oë. Ek waarborg jou. As jy vir die volgende 10 weke gaan kerk toe kom, gaan jy die 10 gebooie uit jou kop uitken. En nie net gaan jy dit uit jou kop uitken nie, jy gaan verstaan wat dit beteken en hoekom dit belangrik is vir ons vandag, selfs in die Nuwe Testament. OK. Gaan julle my op het hou? Maar dan moet jy kom. Jy moet nie net 3 van die 10 kom en sê nie, maar ek ken dit nie. Dit help nie. En kom ek sê vir julle hoe kragtig dit is wat ons gaan doen is. Anel sit net daar. Anel staan net op. Sorry, nou, jy gee my die pinkie en plik ek die arm af. Dis Anel, sy is deel van my jong volwasse selgroep. So as jy tussen 23 en 30 is en jy kort 'n selgroep, dis ons selgroep net hierso, net Wian. En ons het die toets gedoen. En sy is die enigste ene wat 3 uit 10 in volgorde kon kry. Nou, julle dink, okay, dit klink nie baie goed nie. Dit was wow. Sy het die hoogste gedoen van ek dink al twee groepe. Anel, well done. Hoor, well done. En hier's hoe. Sy het in graad 3 of graad 4 of graad 5 het sy ballet gaan doen by 'n kerk in Wellington, Malmesbury. En in die sonnaskoolklas. In die sonnaskoolklas waar sy moes regkry vir die was daar 'n bord met die 10 gebooie met die prentjies wat ek in hierdie 10 weke met jou gaan behandel. En sy het dit gekyk en sy het dit onthou en sy het 15 jaar later 3 uit 10 gekry. Dier om na dit te kyk. En ek gaan vir die volgende 10 weke met jou in detail deurgaan. Jy gaan beter doen as dit. So, dit was goed. Dankie vir die illustrasie. Nou kan jy vir my vra, maar Johan, is dit regtig nodig om dit te ken? Daar's 'n Afrikaanse gesegde wat sê daar is nie ons bekend nie, dit moet onbekend wees. Onbekend maak? Onbemind. En dit is die probleem wat ek sien. Mense wat nie weet nie, my volk gaan ten gronde as gevolg van 'n gebrek aan kennis. So ons moet dit ken, ons moet dit verstaan, ons moet weet wat dit beteken. En weet julle wat? Min mense weet dit, maar Jesus het op elk een van die 10 gebooie geleer. Elke keer as in die Nuwe Testament met die bergpredikasie, julle het gehoor dat daar gesê word, dan haal hy een van die 10 gebooie aan. Dan sê hy, maar ek sê vir julle, hier is die ware betekenis van dit. En wat Jesus met elkeen van dit gedoen het, is hy die standaard gelig. En hier is wat ek en jy moet weet, as jy in Christus is, lewe ek en jy teen 'n hoër standaard. Ons is nie los van dit nie. Ons is deel van dit, maar ons leef met 'n hoër standaard. So, die 10 goue reëls vir die lewe, dis wat ons hierdie week gaan hierdie 10 weke gaan doen. En as jy mooi kyk daarna, die eerste 4 gaan oor jou verhouding met die Here. Ek sê dit net vir ter inleiding. En die ander 6 gaan oor jou verhouding met mense. As jy dit kan weet, dan jy al klaar gewen, kan jy 2 afdelings onthou. Jou verhouding met God en jou verhouding met mense. Maar nou gaan ons iets interessant doen. Ek gaan nie vanoggend die hele Exodus 20 vers 1 tot 26 lees nie. Ek gaan net die gedeelte lees wat van toepassing is, maar ek wil jou vra om dit by die huis te lees. Is dit reg met julle? Maar nou gaan ons eers staan en ons gaan nie doen wat ons altyd doen nie. Ons gaan die 10 gebooie doen. Is julle reg? So staan saam met my op en ons gaan die 10 gebooie vir die volgende 10 weke opsê. Ek het 'n waarborg gegee, het ek nie. So ons gaan probeer. Is julle reg? Ek gaan dit sê, julle sê dit agter my aan. So die 1 beteken baie duidelik, dis die eerste gebod, maar ek gaan nie elke keer sê 1, 2 nie, ek gaan net begin deur om te sê, ons God is die enigste ware God. Ek sal nie afgode aanbid nie. Ek sal nie sy naam uitelik gebruik nie. Ek sal elke dag Christus in my lewe verheerlik. Ek sal my vader en moeder eer. Ek sal alle lewe respekteer.
Ek sal my oë, my hande en my hart tuis hou. Ek sal nie vat wat nie aan my behoort nie. Ek sal by en in die waarheid bly. Christus is my grootste begeerte. Ok, baie dankie, jy kan sit, ons gaan dit vir die volgende week doen. So, die eerste prentjie waarna ons gaan kyk, en elke keer as jy hierdie prentjie sien, het jy die kaartjie op jou stoel, die verse saam met dit, sien jy dit op jou stoel, is 'n mannetjie wat opwys, en hy wys 'n 1. Kan almal net gou vir my 'n 1 wys? Wys gou almal vir my 'n 1. Die eerste gebod sê, daar is net 1 God. So jy moet nou jou hand in die lig hou so, hou almal jou hande in die lig en sê saam met my, daar is net 1 God. Daar is net 1 God. Dis waar ons vanoggend praat, dis die eerste gebod, en hy is die enigste ware God. Nou, Eksodus 20 vers 1 tot 3, dis die waar die gebod voorkom sê, toe het God al hierdie gebooie aangekondig, ek is die Here jou God wat jou uit Egipte uit die plek van slavernij bevry het, jy mag naas my geen ander gode hê nie. Nou dis nommer 1, jy kan jou Bybel oopmaak by Matteus 5, en ons gaan nou verder vers 17 tot 20 lees, Matteus 5, en elke week gaan ek die gebod uit die Nuwe Testamentiese perspektief uit behandel, as het reg is met julle. Matteus 5 van vers 17 tot 20, en terwyl julle bly, wil ek vir almal online sê, baie welkom, is heerlik om in jou huis te wees, dankie dat jy ingeskakel het, ek het geklaar gesien as mense van reg oor Suid-Afrika, en welkom hier van een koue en 'n nat Kaap. So as jy in Johannesburg is, daar kom nog baie koue vir julle. Matteus 5 vers 17 tot 20. En hierdie is ons inleidende teks vir die hele reeks, maar ek dink is belangrik om hierdie te hoor en ons het groot geword, ons is nie onder die wet nie en die wet kan jou nie red nie. Die wet kan jou nie red nie, net Jesus Christus kan jou red. Jy kan die hele 10 gebooie probeer onderhou, jy kan dit nie doen sonder Christus nie. En dan gaan julle in hierdie reeks wys hoekom. Maar kom ons lees saam. Matteus 5 vanaf vers 17, ons het klaar vers 17 gelees. Moenie dink dat ek gekom het om die wet of die profete ongeldig te maak nie. Ek het nie gekom om hulle ongeldig te maak nie, maar om hulle juist die volle betekenis te laat kry. Dit verseker ek julle, die hemel en die aarde sal eerder vergaan, as dat een letter of letterstreepie van die wet sal wegval, voordat alles volëindig is. En nou maak Jesus dit nog strenger, en hy gaan verder. Hy sê, wie dan ook een van hierdie geringstes van hierdie gebooie ongeldig maak, en die mense so leer, sal die minste geag word in die koninkryk van die hemel. Maar, wie die wet gehoorsaam en anders so leer, sal hoog geag word in die koninkryk van die hemel. Ek sê vir julle, as julle getrouheid aan die wet nie meer inhou, as die van die skrifgeleerdes en die fariseers nie, sal julle nooit in die koninkryk van die hemel ingaan nie. En hier is die belangrike ding wat ek aan jou moet verstaan is, ons standaard as gelowiges is nie laer as die wêreldse nie, dis hoër. Die geheim is net ek en jy die Heilige Gees in ons wat ons help om dit te doen. En jy gaan toch kyk, die 10 gebooie gaan jy sien, maar sê maar, ek is nie onder die wet nie, maar kan jy iemand gaan vermoor? Wat is die antwoord daarop? Nee, maar hoekom vermoor jy nie? Jy staan nie onder die wet nie. Sê, ek is nie onder die wet nie, maar mag ek in 'n buitegetroulike verhouding wees? Nee, maar hoekom? Jy staan nie onder die wet nie, jy kan dit mos doen, jy kan dit doen wat jy wil, jy is nie onder die wet nie. Wat sal gebeur as ek 'n lewe leef, wat ek steel, en ek vat wat nie, ek lieg vir mense, en ek het buitegetroulike verhoudings, en ek is lelik met mense, en ek eer God nie, dink jy ek is gered? So verstaan julle, alhoewel die wet my nie red nie, as ek die wet nie onderhou nie, wys ek daarmee dat ek ongered is. Nou, ek doen dit nie vir redding nie, ek doen dit omdat ek gered is. En dis dalk die sin wat julle volgende moet verstaan. Ek onderhou nie God se wet om gered te word nie. Ek onderhou dit omdat ek gered is. Nou oké, kom ons spring weg. Ons kyk na die eerste ene, ons God is die enigste ware God. Die eerste goue reëlse betekenis is basies dit. As jy sê, ons net een ware God, beteken het, ek moet my lewe instel om in 'n lewendige verhouding met God te wees deur ons Here Jesus Christus. Ek herhaal dit. Ek moet my lewe instel, dis die eerste gebod, dis die heel eerste gebod, om in 'n lewendige, liefdevolle verhouding te wees met God die Vader deur ons Here Jesus Christus. En Jesus sê dit in 3 sleutelareas waar die fariseers hom kom vra, wat is die grootste gebod? En in Matteus 22 vers 37 lees ons, jy moet die Here jou God lief hê. Julle moet dit saam met my lees, sal julle? 1, 2, 3. Jy moet die Here jou God lief hê. En dit is die? In die eerste gebod. Ok, so dis maklik, dis 'n verhoudingsgebod. Dis wat God sê, luister, ek wil gou almal hier van julle in die oë kyk. Jou God begeer
'n intieme en 'n liefdevolle verhouding met jou. En jy bou daai verhouding in drie areas en ek gaan dit met jou deel. Is jy reg? Hier gaan ons. Nommer 1. Wat is die eerste area? Is my hart. My hart verteenwoordig my emosies. My emosies. Vir die mans kyk al na omgang, wat 'n emosionele ding is dit nou? Maar bou vas, ons gaan daarby kom. So, Matteus 15 vers 8 sê Jesus, en hy beskuldig die Jode, en hy sê, hierdie volk eer my met hulle monde, maar hulle harte is ver van my weg. Nou kom ons, lekker, die Jode, nee, 6 Jode, julle is maar ver van die Here af. Maar hoeveel keer doen ons nie precies dit nie? Ons dien die Here, want ons is in 'n Christelike kultuur, en is die regte ding om te doen. Ons sing, klap julle hande, al julle volke, maar my hart is nie by die Here nie. My hart is op 'n ander plek. En dis precies waarvan Jesus hierso praat, dat die Here wil jou hart hê. Het die Here jou hart? Het die Here vanoggend jou hart? Nie jou lippe nie, het hy jou hart? En Jesus sê vir die volk, hy sê, hoorie, dit wat julle gee is nie aanvaarbaar nie. Dis nie genoeg om te sê, Jesus. Dis nie genoeg om dit te sê nie. My hart, ek wil jou hart hê. Dis wat ek eintlik wil hê. Die volk het 'n uiterlike skyn van godsdienst gehad. Ouens, ek wil julle mooi vra, ek wil volgende by jou kom pleit. Ons kan nie 'n gemeente wees wat 'n goeie skyn van godsdienst het, maar ons harte behoort nie in die. Stem julle saam? Kan julle amen sê daarop? So God soek my hart, en ek dink dis 'n belangrike ding. Miskien moet ek 'n tree terug sal net eers hierdie ding sê. God het ons in sy beeld gemaak. As jy bokke dophou, weet ek, bokke doen bok dinge, weet, hulle spring maar rond en skiet hulle, en dan het jy biltong vir die hele jagters. Of beeste, koeie, hulle moe maar, varke, oink maar. Weet, maar daar's nie intellek wat hulle 'n bewussyn gee dat hulle verhouding met God kan maak nie. Maar God het ons gemaak met die vermoë om met hom 'n verhouding te hê. Ons is die enigste wese wat dit kan doen. Geen ander wese kan dit doen nie. God het ons so gemaak. En hier is 'n ding van God wat jy dalk nie mag weet nie. Het jy geweet, ons God het emosies? Regtig die outies, ek het net 'n paar. In Psalm sê die Here, hy is verheug. Hy is verheug oor sy mense. Weet jy wat? As ek en jy die Here soek, is hy bly oor ons. Hy is verheug oor ons. Is dit nie 'n wonderlike gedagte dat die Here ook bly is oor ons nie? Wanneer ek probeer en ek staan op, wanneer ek foute gemaak het, ek gaan na die Here toe en ek sê, Here, ek wil dit regmaak, dit maak die Here se hart bly. Ons lees dat die Here is ook tevrede. Hy het 'n tevredenheid wanneer ons sy wil soek en wanneer ons sy dinge soek. Wanneer jy regtig probeer om die Here te soek, daai kere wat jy nee gesê het vir dit wat jy weet die Here wil nie hê in jou lewe nie, daai ding wat jy by die werk gedoen het, wat jy gesê het, hoorie, hierdie is nie reg nie, ek gaan dit so doen, dit gee vir die Here 'n sin van tevredenheid oor jou. Ons lees ook die Here word kwaad. Ons lees ook dat die Here deur die profeet Jeremia gesê het dat hy smart beleef. Ons God het emosies. Net soos ek en jy. Ek en jy het dit nie en hy het ons so gemaak om emosioneel te kan wees. En daarom moet ek ook my emosie, ek moet in my emosionele leefwêreld, moet ek dit vir die Here gee. Ek moet dit vir die Here gee. Ek moet die Here eer daarin. So kom ek staan eers 'n tree terug. Besef jy vanoggend dat jy te God wat jou ongelooflik lief het. Jy dien 'n God wat so lief is vir jou dat hy jou eerste gestel het toe jy jouself nie kon help nie. Toe jy hom nog nie gesoek het nie, het hy sy seun Jesus Christus aan die kruis laat sterf. Sodat as jy jou vertroue in hom sit, in die Here Jesus sit, jy gered sal wees. Dit het hy gedoen, hy het jou eerste gestel. Sê gou vir jou langs aan die Here het jou eerste gestel. Hy het jou eerste gestel. Ouens, ek is jammer, maar is nie goed genoeg dat ek en jy vir die Here ons broodkrummels gee nie. En ek sê dit vir myself en ek sê dit vir jou. Ek is jammer ouens, maar ek wil jou in die oë kyk en sê as dit is wat jy op die tafel sit, dis nie goed genoeg nie, hoor. Is nie goed genoeg om 'n half gepoetste, half gebakte Christenskap vir die Here te gee. Die Here het alles vir jou gegee. En daarom moet ek en jou ook alles gee. Ons moet vir mekaar in die oë kyk en ons moet vir mekaar dit ernstig sê. Hoorie, ja, Christenskap is 'n godsdienst van vreugde, van vrede en van tevredenheid. Maar ons kan nie half gebakte Christenskap gee nie. Ek moet my beste vir die Here gee. Wie kan amen sê daar?
Ek moet my beste gee vir die Here. Ek kan nie. Die Here wil jou hart hê. Hy wil jou ten volle hê. Hy wil jou hele hart hê. Hy wil nie net 'n bietjie van jou hê nie. Ek het 'n illustrasie eendag gehoor. Ek kon dit self uitgedink het, ook ek kan nie onthou nie. Maar van 'n teesakkie. Wie van julle het arm groot geword, dan moet jy maar die teesakkie so hier by die derde, vierde koppie koffie, daai tee so flou, nee, jy kan niks daarmee doen nie. Hy's gekleur, my proe na water. En baie keer kry ek die idee, dis wat ons vir die Here gee. Ons gee vir die Here 'n derde handse, 'n vierde handse teesakkie. Dis ons geloof. Julle ouens, julle moet saam met my stem, dis nie goed genoeg nie. Stem julle saam? Dis nie goed genoeg nie, ek moet beter doen as dit. Wie van julle, ek wil net vir 'n oomblik dink jouself in hierdie scenario in. En miskien was jy al in so 'n scenario. Mans, verbeel jouself, jy's lief vir jou vrou, maar haar hart verkou teenoor jou. En maak nie saak wat jy doen nie, jy kry nie haar hart teruggewen nie. Hoe sal dit voel vir jou? Hoe sal dit vir jou voel? Jy's so lief vir hierdie vrou, jy's so lief vir haar, maar haar hart het afgekoel en sy wil nie meer met jou wees nie. Kan jy dit indink? Sy bly maar net by jou terwille van die kinders. Vrouens, verbeel jouself jy's so lief vir jou man, maar sy hart koel af vir jou. Jy byt eintlik 'n verhouding nie, maar daar's niks meer nie. Hoe voel jy? Dis mos nie lekker wees nie. Verbeel jouself vir julle ouers, verbeel jouself jy het 'n tiener wat jy so lief het, wat jy alles voorgee, en daai kind loop weg van die huis af. Ek dink dis hoe ons God voel as ons hart koud is teenoor hom. Ek dink dis hoe ons God voel as hy alles vir ons gee en ons so lief het, maar ons stap nog steeds weg. Die Here wil vanoggend jou hart hê. Amen. OK. So kom ons gaan, dis nommer 1. Die Here wil jou hart hê. OK, ons gaan na nommer 2. Hy wil ons hart hê, dit verteenwoordig ons emosies, maar die tweede ding wat hy van jou wil hê, is hy wil jou siel hê. Hy wil jou siel hê en ek kan dit nie beter beskryf. Hierdie is 'n baie moeilike ding om te beskryf, maar dis jou inner self. Dis jou inner self. Dis daai stem wat in jou kop praat wat nie die Heilige Gees is nie, maar jou stem. Ken jy daai stem? Dis wanneer jy 'n poker gesig het, maar jou brein sê allerhande goed. Ken jy daai stem? Dis die inner jy. Nou praat ek wil 'n bietjie met daai inner jy van jou praat. En ek wil vir jou vanoggend sê die Here wil daai inner jy hê. Hy wil hê jy moet verstaan wanneer jy stemme, wanneer jy praat met jouself in jou hart en in jou kop. Die Here is daar. Hy's deel van daai gesprek. Hy's nie uitgesluit nie. Hy's daar. Hy hoor dit. Hy weet dit. En hy wil hê ek en jy moet hom ook daar eer. Nou, is my mooi die woorde van Jesus hoe hy ook homself uitdruk in Markus 14 vers 34 is in die tuin van Getsemane en hy sê vir sy disippels toe hulle daar los om te bid vir Johannes en Jakobus en Petrus en hy gaan 'n entjie verder en hy gaan bid, maar voordat hy dit sê hy my siel is diep bedroef. My siel hier binne my is diep bedroef. Ken julle daai gevoel? Daai wat jy's eintlik jy's iets in jou lewe aan die gang, jy het 'n benoudheid, wat dit ook al is, maar buitekant lyk jy nog dieselfde. Dis daai deel waarvan ons nou praat, daai binnedeel van jou wat die Here soek. So jou hart is jou emosionele ervaring. Natuurlik, ons dien die Here ook met ons emosie. Nou ons groep Afrikaners is nou nie so oordrewe emosioneel nie. En ons dien die Here op verskillende maniere, which is fine, maar nou praat ons 'n bietjie oor jou siel. Paulus in 2 Korintiërs 11 vers 3, hy sê vir die gemeente, ek is bang dat julle gedagtes, daai binnekant, daai inne ek, nie die kognitiewe intellektuele kant nie, dis iets anders, ons gaan nou net daar praat. Ons praat van die binnedenke, die ek hier binne my. Hy sê ek is bang dat julle gedagtes weggelei sal word en die onverdeelde en suiwere toewyding aan Christus. Daai binnedeel van my, daai inner ek, dit moet toegewy wees aan Christus, daai inner self. Verstaan jy wat ek probeer sê met die inner ek? Daai deel wat mense nie kan sien nie, maar dis wie ek is hier binne my. Jakobus 4 vers 5 sê Jakobus, hy sê, of dink julle die skrif sonder rede sê dat God die Gees, en die Gees hier is 'n klein letter. Daai wat daar binne in jou is. Luister wat sê die Here. Hy wil dit heeltemal vir homself hê. Dis God wat 'n intieme verhouding met jou wil hê. Maar nie die buitekant van jou nie, natuurlik dit ook, die regte egte jy. Daai binnekant van jou wat jy geheim hou, wat jy partykeer vir mense, jy kan 'n verhouding mos jare met mense bou en dan weet jy eintlik die binnekant gee jy net voor. Dis nie wat die Here wil hê nie. Hy wil die binnekant van jou, hy wil daai inner ek, daai denke, daai gedagtes. Moet jy sien ek loop nou, ek skoffel om hierdie boom want ek wil dit tuis bring by jou. Dat ek en jy 'n innerwese wat nie privaat is vir die Here nie.
Die Here wil dit hê. Hy wil die regte egte jou daar binnekant in jou, dit wil hy hê. Nie die deel wat kan voorgee nie. En ek moet vanoggend, as ek verstaan dat die eerste gebod is dat ek die Here moet lief hê met my hele hart en met my hele siel, dan beteken dit daai deel is deel van die eerste gebod wat ek op die tafel moet sit voor die Here en sê, Here, ek kies om deur die Here Jesus 'n verhouding met U te hê as Vader. Nie 'n afstand God nie, maar as 'n intieme Vader. En dis vir die Here vanoggend by jou wil hê. Hy wil daai binne ek wil die Here vanoggend kom hê. OK. Is die punt duidelik genoeg? Ek kyk of daar nog enetjie oor is. Jep, dis wat die Here wil hê. OK, gaan ons aan. Nommer laaste, is jy reg vir nommer 3? So ons het gesê die Here gee hy wil ons hart hê, hy wil ons siel hê, maar hy wil ook ons. Hy wil ons verstand hê. Nou wat is die verstand? Die verstand en ek dink dis in die tweede en die derde in ons moderne kultuur is dit moeilik om onderskeid te tref, maar hierdie het te doen met my intellek. Om verstandig te wees. Jy het nou al gehoor dat baie mense kan 'n diep verhouding met jou hê. Nou, diep verhouding is tog op 3 areas. Ek en jy kan 'n vriendskapsverhouding hê, maar dit behels tog 'n emosionele verhouding. Ons vriendskap sal soveel dieper wees as ek nie voorgee nie, stem julle saam? Maar ek weet nie of julle al met iemand gekuier het nie. Hy moet darm min of meer op die verstandelike vlak wees as wat jy is, stem jy saam? Want jy kan tog nou, en ek bedoel, ek praat nou nie af nie, maar ek bedoel, ek kan nie met 'n 5-jarige 'n vriendskap bou nie. Die emosie is dalk daar en die eerlikheid is daar, maar daar kort 'n intellektuele volwassenheid. Sê, daar moet tog 'n intellektuele, verstaan julle wat ek probeer sê, daar is 'n intellektuele kant aan 'n verhouding wat daar moet wees. En dis wat die Here sê, ek soek jou brein, ek soek jou verstand. Partykeer lyk Christene vir my, ek weet nie wat 'n mooi woord vir stupid nie, maar hulle lyk partykeer vir my stupid. Hulle sê, nee, ek wil glo soos 'n kind. Weet julle, dis die grootste nonsens. Dis nie wat Jesus gesê het nie. Hy het nie gesê ons moet glo soos kinders nie. Hy het gesê ons moet wees soos kinders. Weet julle wat die verskil tussen om te glo soos kinders en om te wees soos kinders? Wanneer Jesus daai vir die mense sê, dan gaan dit oor die nederigheid, want 'n kind was niks in daai tyd nie. En as die Here sê jy moet die koninkryk ingaan soos 'n kind, dan is dit nie om die geloof te hê van 'n kind nie. Wat beteken dit om te glo soos 'n kind? Dis 'n dom geloof. Ek bedoel, oor die vir 'n kind is dit oké, okay, maar 'n volwassene, Paulus praat die hele Nuwe Testament verder, ons moet volwasse wees. Juist nie soos kinders wees nie. Moenie soos 'n kind wees in die geloof nie. Okay? Wees soos 'n kind, wees nederig, maar nie in die geloof nie. As jy nie my glo nie, gaan lees self die Bybel. 1 Petrus 1 vers 13 sê, wees daarom en daai volgende woord, wakker. Met ander woorde, hierdie gaan daai verstandelik wakker wees gaan oor inligting. Dit gaan ek moet weet en ek moet verstaan. Ek moet kan prosesseer. Ek moet die Bybel kan oopmaak en verstaan en nie net dit lees soos 'n 5-jarige nie, maar lees soos 'n volwasse. Hoor die hele wat 5-jariges sê, daar's niks fout met 5-jariges nie, okay? Die probleem is ek en jy's nie 5 jaar nie. Is enige 5-jariges vanoggend hier in die kerk? Daar's enetjie. Maar jy sê, het jy 5? Ek wou net sê, jy lyk nie soos 'n 5-jarige nie. Ok, so ons moet verstandelik wakker wees, sê Petrus. En in 1 Johannes lees ons weet dat die Seun van die mens gekom het om ons wat te gee? Verstand te gee. Hierdie verstand, ok, so eerstens, wat moet ek vir die Here gee? Ek moet my hart gee. Wat moet ek tweedens gee? My siel. En derdens moet ek my verstand, my intellek gee. En daai verstand, my intellek, is my kognitiewe kant. Waar ek kan verstaan en bereken en beredeneer. Jy kan God ken. God het jou gemaak om 'n verhouding met hom te hê, maar jy moet hom tog ken. Wat beteken dit om hom te ken? Jy moet verstaan, hy het karaktereienskappe. 'N Kind kan daai goed nie prosesseer nie. 'N Kind het 'n baie basiese begrip van hierdie dinge. Maar ek en jy is nie meer 'n kind nie. Ons is volwasse in die Here en ons verstaan die dinge van die Here. So, nog 'n ding is, ek het 'n bewussyn. Ek het 'n bewussyn wat saam met die vorige punt gaan, maar wat ek bewus is van hoe die Here werk. Ek kan dit insien. Ek het insig. Ek kan dit uitwerk en bereken. Ek kan self na die skrif toe gaan en ek kan dit bestudeer. Wat beteken om iets te bestudeer? Dit beteken jy gaan en jy vat hierdie goed en jy vat hierdie goed. Jy kyk, is dit waar? Jy vergelyk dit en jy kom tot gevolgtrekkings. Dis die tipe verhouding wat die Here met jou wil hê. Hy wil hê jy moet ook jou verstand op die tafel gooi.
Nehemia 8 vers 14. Die familiehoofde van die hele gemeente en die priesters is Oude Testament. En Leviete by Esra het die skrifgeleerdes by mekaar gekom om die inhoud van die wet te bestudeer. Dis wat ons nou doen. Ons vat die wet en ons breek het oop en sê, dis wat dit beteken. Die Here wil 'n verhouding met jou hê. Na. Hart en verstaan. Ons bestudeer dit. Vir ons wat die enigste een is vir oggend, maar dis wat ons doen. Ons doen dit. Om die waarheid te sê, die frase, leer my u voorskrifte, kom 30 keer voor in psalms. Here, leer my. Leer jy met die hart? Nee. Leer jy met die siel? Nee. Leer jy met die verstand? Ons moet verstandelik, nugter en wakker wees. Ek kan jy moet die skrifte bestudeer. Lees altyd 5 verse. Doen jy dit met die hart? Nee, doen jy dit met die siel? Nee, doen jy dit met die? Want sien, hier is die ding. Wat ek in my verstand doen, sink in na my hart toe en na my siel toe. Alles wat jy van God weet, moes jy geleer het. Iemand moes jy dit geleer het. Ons moet nie so skugter wees nie. Hier is een van die drie elemente wat God van ons soek. Ons moet ons verstand gebruik wanneer dit by hom kom. So, verhouding behels 'n kognitiewe en intellektuele verhouding. Dit behels dit. Ek kan nie afkom. Die Here soek my hart. Natuurlik, ek moet 'n intieme verhouding met hom hê wanneer kom met my hart my emosie. Maar dit kan nie net emosie wees nie. Dit kan nie net, daar's baie kerke wat daar's net emosie, daar's geen verstand nie, is net emosie. Weet jy, ek wil nou nie van hulle praat nie, maar dit is mos weet jy, weet nie of jy al in 'n vriendskap was van iemand wat net oordrewe emosioneel is. Jy kan niks praat met daai persoon nie. Alles is persoonlik en is net emosie all over the place. Oké, okay? Dis nie wat die Here wil hê nie, maar hy wil ook ons emosie. Hy wil nie die koue, kil persoon hê wat glad nie emosioneel wakker is nie. Ons moet daar ook wees, maar dan ook die binnekant. Ek moet nie voorgee in die Here se teenwoordigheid nie, en dan die intellektuele kant. Oké, okay. Dink julle ons het deur dit gegaan? Dink julle verstaan waar dit vanoggend gegaan het? Dink jy jy kan vanoggend vir jou kinders, as jy die kar is terug verduidelik, waar gaan die eerste geboort? Jy moet nou opgelet het, want hulle doen dit ook. Hulle gaan dalk vir jou verduidelik en jou vra. Daai kinders word nou gesê, as jou pa in die kar klim, vra hom. Wat is die eerste geboort? Wat beteken dit? Ek dink hierdie laaste een is dalk vir ons belangrik, rondom die intellek. Want dis nie, jy kan nie een van hierdie drie goed alleen doen nie. Jy kan nie, dan jy nie 'n gebalanseerde verhouding met die Here nie. Ek moet my hart op die tafel sit, ek moet my siel op die tafel, en ek moet my verstand op die tafel sit, en dis die eerste gebod. Die eerste gebod, daar is net een ware God. Het jy hom? Sal jy hom onthou? Okay, ek sluit af, ken of jy kan vorentoe gaan. Gebod nommer 1, gaan oor 'n lewendige verhouding met God. Kan julle sien dat hierdie gebod het nie verval nie? Stem julle vanoggend saam dat jy kan nie sê die eerste gebod is nie meer geldig nie. Dis net so geldig. Wanneer Moses vir die volk sê kies die lewe en Jesus sê jy moet in hierdie verhouding met God staan, dan kies jy tog die lewe. Stem julle saam. Dis wat God vanoggend vir my en jou wil hê. En hy doen dit, hy kom maak die deur oop. God kom maak vanoggend die deur oop vir jou in die Here Jesus. Hy kom maak die deur oop en hy sê kom. Ek wil hê jy moet kom. En ouens, hier is dalk 'n paar van julle vanoggend wat God laat staan soos die verlore seun se pa. Hy staan op die stoep en hy wag dat sy kind moet terugkom. Omdat jy nog nie jou hart vir die Here wil gee nie, omdat jy nog nie jou verstand en jou siel vir die Here wil gee nie. Ek kom pleit vanoggend by jou. Ouens, ons moet beter doen. God het jou gekies in die Here Jesus. En hy wil jou hê vanoggend. Kan jy dit vanoggend verstaan? Kan jy? En dalk is dit jy vanoggend. Jy sit daar en jy weet, dis die eerste gebod. Maar jy is koud vanoggend teenoor die Here. En ek wil vanoggend by jou kom pleit. As dit jy is, wil jy vanoggend terugkom na die Vader toe. En sê, Here, ek verstaan, die eerste gebod is van toepassing op my. U wil 'n lewendige verhouding met my. Ek wil vir jou bid, en is dit vanoggend jy is, dan wil ek vir jou 'n kans gee om in jou hart, ek gaan jou nie laat opstaan nie, maar dat jy vanoggend daardie gebed bid saam met my. Kom ons bid saam, Vader. Na die oomblikke vanoggend toe ek deur my notas gaan, Here, toe besef ek net, toe Jolanda daai gebooie neerskryf op die borde en sy raak so diep bewus van die teenwoordigheid om te sê, hierdie is u eie woorde.
En Vader, ek kom dankie vir die Here Jesus wat hierdie woorde vir ons kom verduidelik om te sê, maar hoor, jou God soek jou hart. Hy soek jou siel en hy soek jou verstand, hy soek jou hele wese vanoggend. Here, hoeveel keer is ek nie afwesig nie? Hoeveel keer is ek nie soos die wegloop kind? Ek kom sê jammer, Here. Ek kom sê jammer en ek wil U dien, Here. My hele hart en my hele siel en my hele verstand en jy weet wie's vanoggend hier wat ook koud geraak het teenoor U en wat sy hart afgekoel het en dalk weggestap het en vanoggend hier sit en die Gees werk in hulle harte om te sê dit wat op die kruis gebeur het was vir jou, jy moet terugkom. En ek kom pleit vanoggend Vader dat die nie een vanoggend hier sal uitstap sonder dat daar aangeroep is, Here vergewe my. Vergewe my want ek het die eerste gebod oortree en ek het die dood gekies. Ek het die straf gekies en ek wil vanoggend weer die lewe kom kies. Here kom maak ons 'n gemeente wat die lewe kies. Amen. Amen.